Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here. Het julle lekker geslaapies? Ja man, ons moet dankbaar wees vir vandag wat die Here by ons gevoeg het. Ons moet vir die Here dankie sê vir hierdie klein wonderwerkie van asemhaal. Maar kom ek en jy sê vir die Here dankie. Here, baie baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg om weer vanoggend om die tafel te kan sit saam met my medeboeties en sissies. Here, om te verdiep in die woord en te kan luister na die woord en te kan ons te kan in Engels to dwell with you, Lord. Here, ek wil U vra, seën hierdie woord direk uit U troonkamer uit, Here. En seën elkeen wat luister en kyk, Abba Vader, want ons het dit nodig in ons lewe, Here. Ek bid dit in Jesus naam. Nou my boetie en my sussie, gaan dit goed met julle? Prys die Here. Is altyd lekker om weer saam met julle te kuier, saam met julle in die woord van God te wees. Maar ek wil gou vandag vir jou vra, hoekom het die Here my en jou geskape? Wat moet ek en jy gaan doen? In Genesis 1 sê hy vir ons, hy het die mens geskape na sy ewe beeld. En dan sê hy vir jou in Efesiërs 2 vers 10, hy sê, want ons is sy maaksel. Hoor mooi wat sê die Here. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, hoor wat sê hy, tot goeie werke. Tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Mag ek dit weer vir jou lees? Hierdie is 'n pak slaapwoord. Hy sê, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Nou my broer en my suster, ek wil vandag vir jou vra, waarvoor is jy geskape? Weet jy hoekom is jy geskape? Want die Here sê hierso, ons is sy maaksel, ons is na sy ewe beeld geskape, en ons is geskape in Christus Jesus tot goeie werke. Nee my broer, my suster, nie met dit waarmee ek en jy besig is vandag nie. Nee, ons is daar om die woord van God, sy koninkryk te gaan uitbrei. Dit is hoekom die Here ons geskaap het. Hy het gesê, gaan en doen die goeie werke op die aarde, want dit is wat Jesus gedoen het. Dit is wat Jesus gedoen het. So ek wil vandag vir jou vra, wat is die werke wat jy in jou lewe doen vir koning Jesus? En in jou lewe, waaruit bestaan jou lewe, waaruit bestaan jou werke? Ons het een opdrag wat hy sê, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies. Kan jy disippels gaan maak? Jou werke, dit wat jy lewe, stel dit jou lewe voor, dat jy goeie werke doen, dat jy die goeie werke van koning Jesus doen. Gister se woord was gewees oor die verledes wat hy uitgeskakel het. So as ons kan teruggaan na dit toe, wil ek vandag vir jou vra, as jy in die verlede leef, wil ek vir jou sê, kan jy nie goeie werke gaan doen nie. Kan jy glad nie sy werke gaan uitleef nie. Want koning Jesus het gekom om vir my en vir jou te sê, ek het jou skoon gemaak, ek het jou 'n nuwe lewe gegee. En toe hy vir jou 'n nuwe lewe gegee het aan die kruis, toe sê hy, gaan dan heen en verkondig die evangelie. Ek en jy het goeie werke om te doen, om sy lewe uit te gaan leef op aarde. Leef ek en jy sy lewe uit. Leef ons volgens die wil van God. As jy gaan onthou wat in 1 Tessalonisense 5 vers 16, 17, 18 staan, hy sê, wees bly, bid gedurig, en dan vers 18, wees altyd deur dankbaar. Hoekom? Want dis die wil van God. So as dit die wil van God is, dan is die woord van God mos die waarheid dat hy sê, hy het ons geskape vir goeie werke. So my boetie en my sussie, dis tyd dat ek en jy moet besin. Dis tyd dat ek en jy moet stil raak en besluit, wat is die tipe werke wat in my lewe plaasvind? Goeie werke, slegte werke. Is dit vir die wêreld of is dit vir God? Watse werke doen jy vir koning Jesus? En hierdie gesprek kan aangaan en aangaan en aangaan, want ons kan baie dinge gesels. Glo vir my. En ons kan baie redeneer. Maar op die einde van die dag is dit 'n keuse wat jy moet maak. Goeie werke vir koning Jesus, slegte werke vir die wêreld. En dan sê hy vir jou, want ons is sy maaksels, ons is koning Jesus se kinders. Hy sê, wat geskape in Christus Jesus tot goeie werke. Here, baie baie dankie vir hierdie awesome woord. Dankie weer eens vir 'n woord wat U ons attent op maak om te sê, ons is geskape na U beeld. U eie beeld. Ons is U maaksels wat geskape is in Christus Jesus. En U het ons geskape vir goeie werke. Here, laat ons daardie keuse vandag maak om die werke van U te kies en nie van die wêreld nie. Laat ons vandag daai keuse maak om die werke te kies, om uit te gaan en disippels te gaan maak en die evangelie te gaan verkondig van koning Jesus. Here, maar laat ons die verlede sal afsny. Laat ons ons sal skoonmaak. Laat ons alle soulties sal breek van die verlede, Here. En sal sê, ek het 'n hede en 'n toekoms om goeie werke vir koning Jesus te doen. Seën ons verder deur hierdie dag, Abba Vader. Lei U ons, koning Jesus. En ek maak ons toe onder U bloed en seël ons af met 'n kringvuur van die Heilige Gees. Dis my gebed in koning Jesus. Amen en amen. Boeta Sissa, jy is geskape na God se ewebeeld. Jy is sy maaksel. Hy sê en hy het jou geskape in Christus Jesus vir goeie werke. Lief julle baie.